Goeiemôre. Ek is vanoggend weer vroeg wakker. Maar ek wil iets net vir julle vertel. Hoor wat sê Johannes 16 vers 33. Hy sê ek sê hierdie dinge vir julle dat julle my rus en vrede kan vind. Ek sê hierdie dinge dat julle my rus en vrede kan vind. Dan sê hy vir hulle: In hierdie wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Nou, wat is die eerste ding wat jy moet doen? Die heel eerste ding is, jy soek na die Here. Jy soek God se wil. Dis die heel eerste ding wat jy doen in jou lewe. Jy soek na God. En ek wil julle sê, die laaste tyd, hier voor die 10 diens het ek ernstig na die Here begin soek. Ek en my vrou het 'n krisis beleef, wat nog nie opgelos is nie, maar ek beleef die rus en vrede van die Here. Ek het lang dae, as ek vir jou vertel van ek staan op in die oggende, dan weet ek net 'n ding. Ek bid, dan weet ek net 'n ding. En dan het ek elke oggend opgestaan en probeer in die gees bid, ten minste vir 'n uur lank, na 2 ure toe, elke dag begin bid, en daar het net 'n bonatuurlike ding begin gebeur. Gister vang ek 'n ou uit wat platant lieg vir my. Ek is so kwaad ongelukkig, maar as weer sê, jy weet dit gaan gebeur, want dat jy rus en vrede in my kan vind, en die Here openbaar dit aan my. Ek doen die skoolopening, nê. Want ek sê, Here, ek weet nie wat om te praat nie. Ek staan nie môre op, dan weet ek presies wat om te praat. Ek het nog nooit 'n skool so in my hand gehad, so met hulle gepraat, soos Dinsdagoggend nie. Ek is verstom. En ek wil jou raad gee om God eerste te soek. Nie net wanneer jy in 'n krisis is nie, want jy moet weet die moeilikheid kom. Dit gaan gebeur, maar ek soek na die rus en vrede van die Here. Nou hoor ek 'n ding van El Nino en 'n super El Nino, wat hier ergens aan die ander kant Suid-Amerika lê, en wat dit en wat dat. En ek staan die oggend op en ek vra, Here, wat moet ons bid? En die Here sê, bid vir goeie weer. En Johan Brits gaan nou begin bid vir goeie weer. Dat die Kaap moet koud kry. Ons moet koud kry. Ons moet ordentlike winter hê. Ons moet die regte reën hê. Ons moenie haal hê nie. Ons moet nie 200 mm in 'n week hê en alles versuip nie. Ons moet goeie weer hê. En ek vra nou vir jou, as jy saam met my nou bid, kom ons begin die Here soek vir goeie weer. Ons vra die Here vir goeie weer. Hulle vertel hoe sleg die weer gaan wees. En nou kom hulle klaar en sê vir my, ek sê vir jou in Limpopo so. Want ek sê vir jou, as ek God eerste soek, dan gee hy vir my rus en vrede. En ek vra almal vir julle in die naam van Jesus, dat ons begin bid vir goeie weer. Die Here het vir my gesê, bid vir goeie weer. En dis wat ek, Johan Brits, gaan doen. In hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê, maar ek sê hierdie dinge sodat julle my rus en vrede kan vind. Die Here het die wêreld reeds oorwin. So as jy na God soek, hy het die wêreld oorwin. Hy is in beheer van die weerstelsel. Ek hoef niks te vrees as ek hom eerste soek nie. So kom ons soek God eerste vir goeie weer. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat as ons na U soek, in die Gees bid, gebeur goed net om ons. Die duiwels vlug. Here, U openbaar goed aan ons. U is met ons. Maar Here, van vanmôre af bid ons vir goeie weer. Ek gee nie om wie wat sê nie. Here, dis U wat in beheer van die weer is, en dis U wat die weer vir ons bring. En ek bid in Waterberg dat ons goeie weer sal hê. In Warmbad goeie weer sal hê, in Tuinplaas goeie weer sal hê, Chrissy goeie weer sal hê, Valwater goeie weer sal hê. Here, waar elkeen bid en God soek, eerste soek, dat ons goeie weer sal hê. En dankie vir u liefde, in die naam van Jesus. Amen. Ek ervaar die Here sê, moenie eers na my soek, wanneer jy reeds in die moeilikheid is nie. Soek my, voor die droogte kom, voordat die oorstroming kom, voordat die haal kom, dan ry jy om daai lande van jou en sê, Here, ons spreek goeie weer, Ons bid vir goeie weer. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.